Hartlike welkom by my kanaal vanoggend julle. Verskoon maar die beskuite. Ek so besig om te bak en brou beskuit, verskillende koekies so vir ons dogter. Maar vandag gaan ek vir julle wys hoe vinnig en hoe maklik dit is om plaatkoekies te maak met 'n framboessousie, roomyspulwer, 'n plaatkoekie. So eerste van alles, ek het twee pakkies, elk is 125 gram raspberries, in Afrikaans is dit framboos. So ek het dit net vinnig afgespoel, anders te raak dit pap. So ek gaan een houertjie gooi binne 'n kooitjie. En dan voeg ek by 2 eetlepels suiker. En 'n klein bietjie suurlemoensap. Dan gaan ek hier op die plaat sit en dan gaan hy kook. Sodra hy begin kook, neem dit so 5 tot 8 minute. Hy word wel 'n bietjie dikker. Ons haal hom af. Ek sit myne sommer in die vrieskas dat hy sommer vinniger kouer word. Of jy kan 'n warm sousie bo-oor die roomys skep wat beter klink vir my. So ek het wel my pan daar gereed julle, want ek gaan hom nou begin warm maak nadat hierdie afgekom het vir die plaatkoekies. So ek het hom maar net so 'n bietjie stukkend gedruk, laat daar net 'n sousie begin vorm. En nou gaan ek net wag, laat hy kook en dan 'n bietjie dikker word en dan gaan ons hom druk deur 'n sif. En dit ruik ongelooflik lekker. So myne begin te kook. Julle kyk net daar. Dit is so vinnige bederfie sommer vir Valentynsdag as jy 'n ontbyt wil maak vir jou geliefde. Ek en ons dogter eet baie plaatkoekies vir ontbyt. So myne kook nou 4 minute, julle, hy is dikker, nou haal ek hom net van die plaat af. So jy kan hom sif as jy nie daai pitte wil hê nie vir 'n meer professionele look. So my net 4 minute gevat, julle, vir 'n professionele look, dan sif jy hom eerder, daar kom nie veel raspberry sousie daar uit nie, of jy kan hom gebruik met al die pitte. En kyk net daar, julle. So mooi rooi. En nou vir die plaatkoekies. Ek gooi alles sommer in my maatbeker. So ons benodig 1 koppie koekmeel, 2 teelepeltjies bakpoeier. Julle kyk die laaste paar dae, dis ongelooflik warm ook hierso in die Kaap. Geen wind nie, bewolk, bedompig. Gister het 6 druppels gereën, ek het dit getel. En dan 'n knypie sout, klein knypie sout, 2 teelepeltjies wit suiker. 'n Klein bietjie vanillegeersel, 1 teelepeltjie margarien, 1 eier, 'n 3/4 koppie melk. En nou gaan ek dit net deurklits met die draadklitser. Julle kan 'n elektriese klitser ook gebruik. En ek het al my plaat aan, my plaat is op nommer 5 en as hy te warm word, dan sit ek hom op nommer 4. Julle, dis 'n frustrasie as hierdie draad uitklim. Dis 'n nuwe draadklitser, kyk net daar. So daar is hy, deeg is gereed. So ons gaan spesiaal, omdat dit vir Valentynsdag is, gaan ons hartjie plaatkoekies maak. So julle kan 'n botteltjie ook gebruik. Ek gebruik 'n klein ronde nozzle. Dan gooi ek dit al my deeg daar binne. So alles is gereed, kom ons bak. So ek spuit baie keer sommer net 'n bietjie kosproei op vir die eerste keer. Ander kere sit ek niks in nie. En nou gaan ons net wag dat hy warmer word. So my pan is warm genoeg. Julle kan die deeg pink taai nes julle verkies. Ek doen dit baie vir my dogter. Maak dit pink of blou. En nou moet ons probeer 'n hartjie pyp. Dan kom ek heeltemal toe. Lyk dit nie oulik nie? Ek onthou die dae toe ek in die huis gebly het, julle. Dit was nog laerskool dae. Ek moes gereeld plaatkoekies gebak het vir my en my boetie, maar ek het vir hom sulke grootes gebak. Hy was mal daaroor. Ek het eierbrood gebak by dosyne met goue stroop oor. Hy het dit ook gelaf met varkvet en stroop ook bo-oor. En nou die volgende een. Daar sê julle, kyk net hoe mooi lyk dit. So ek het die framboessousie gou-gou net warm gemaak. Dan sit ons 'n hartjie in die middel van die bord en dan skep ons vanilla roomys. Ek het myne try rol in 'n balletjie. Dan skep ons daai framboessousie oor julle. Kyk net daar. Smelt hy nou daar in daai roomys en dan versier ons hom met vars raspberries. Ons pak 'n paar op die bord ook, dat dit net mooi lyk vir ons geliefde. Daar sê julle, probeer dit gerus vir Valentynsdag. Laat weet my wat dink julle van hom en geniet hom.